Wel, ek groet u vanmôre hierso vanuit wel, nie Kimberley nie, ons is op pad. En ek het gedink net so voordat die sein uitgaan en dat ek daarom net so ietsie sê en u wonder seker vanmôre waar ek is. Wel, ek is op die pad, maar gelukkig nie in die pad nie. So ons gaan binnekort buite sein wees. Maar ek wil vanmôre net toe kom en vir u sê, weet jy wat, in hierdie dag en wees moedig. Ons is so maklik om moed te verloor. Ons is so maklik om net om te draai. Ons is so maklik om net tou op te gooi. Ek praat vanmôre met iemand terwyl ons op 'n plek staan. Hy sê, ek weet nie wat gaan ek doen nie, want ons gaan binnekort dalk toemaak en ek weet nie wat gaan ek maak nie. Ek weet nie waarheen gaan ek gaan nie. En weet jy wat, al wat my opkom is die volgende in Psalm 50 vers 15. Roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou help, sê die Here jou God, maar jy moet my eer. En dit is wat die belofte lê. Jy moet hom eer, want ons vergeet baie keer wanneer God vir ons deurkom en dinge vir ons doen, ons vergeet dit baie keer en ons vergeet om hom te eer. Nou mag jy hierdie dag 'n geseënde dag hê, 'n mooi dag hê. Ag, en trek nou jou glimlagskoentjies aan en sit nou jou beste voet voor en dalk voel jy maar, hoor hierso, dit was net nie soos wat dit moes wees nie, maar nou gaan my dag sommer anders wees, dit gaan lekker wees. Hy gaan sommer nou excited wees, opgewonde wees. Waarom? Omdat ek weet die Here is saam met my. En weet jy wat? God maak 'n pad waar geen mens 'n pad kan maak nie. Mag die Here u seën met 'n mooi, 'n goeie, wonderlike, fantastiese, uitsonderlike dag. En ek gun net die mooi en die beste in hierdie lewe. Hey, en glimlag en nou aan glimlag, want die beste lê voor vir jou. Ek groet u. Gaan in sy vrede. Totsiens.